wil vir u vanmôre een en elk een ook baie hartlik welkom heet hier by ons congres van die Calvinistische Alliantie vanoggend. Ek weet daar is van u wat ver gekom het, daar is mense wat ook by my persoonlik en ek dink Theo seker ook by jou verskoning gemaak het. Maar baie dankie dat u vanmôre hier is. Ons sal later by die formele bedankings kom, maar Dr. Otto, baie dankie dat u ook bereid was om met ons vanmôre te kom praat oor die reformatie, want ons is nou in die jaar van die herdenking, die 500-jarige herdenking van die reformatie, en as ons onsself die vraag afvra, hier die 500 jaar van 1517 tot nou toe, wat beteken dit vir ons vandag in 2017. Maar ek gaan vir ons hierdie byeenkoms open die van u wat u Bybel saamgebring het. Wil ek hierdie vergadering open net met een paar verse. Ons ken allemaal Psalm 119. En ek gaan vir ons saam lees vanaf die 9de vers. Psalm 119 vanaf die 9de tot die 16de vers. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. Ek soek u met my hele hart. Laat my nie afdwaal van u gebooie nie. Ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Lofwaardig is u, o Heere, leer my u insettinge. Ek het met my lippe vertel al die verordeninge van u mond. Ek is vrolik in die weg van u getuienisse, soos oor allerhande rykdom. Ek wil u bevele oordink en op u paaie let. Ek sal my verlustig in u insettinge. U woord sal ek nie vergeet nie. Net hier die eerste vers, een paar gedagtes rondom vers 9. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou, deur dit te hou na u woord? En nou weet u en ek vanmôre, as ons met mekaar gesels, oor die reformatie en alles wat daar gebeur het, dan dink ons terug aan hoe daar die manne vir u en vir my geleer het. God alleen, Christus alleen, woord alleen, genade alleen, geloof alleen. En as ons vanmôre vir een paar oomblikke maar net kan gaan stilstaan by hierdie een woord alleen. En onmiddellik, my broeder en suster, dan kom die vraag weer vanoggend by my op. En ek glo ook, dit kom by u op. Wat beteken Godse woord vandag? Watter plek neem die woord van God ook in ons volkslewe vandag? Ja, ons het dit al so baie vir mekaar gesê en ons kan ook nie anders as om dit vanmôre weer te herhaal nie, dat hierdie volk aan die suidpunt van Afrika geplant is as nasate van die reformatie. Daarom het God gekom en het hy ook vir Bartolomeus Dias en andere, ja, het wel monumente opgerig, maar het hy vir hulle laat verbygaan
en wou hy sy woord hier in donker Afrika plant. En nou is dit ongelukkig so en dit maak vir 'n mens so ontzettend hartseer. As 'n mens na ons kinders kyk, en jy kom in 'n katekisasie klas en jy vra vir 'n kind, nou wie is Adam en Eva, dan kyk hulle vir jou aan, dan weet hulle nie. Of jy vra vir hulle wie is Josef en Maria, dan weet hulle nie. En dit wil toch vir my maar een ding leer, en dit is dat ons arm geraak het aan die woord van God in ons lewe. Ek lees so 'n ruk gelede van 'n stukkie geskiedenis rondom die rebellie van 1914. En hoe dat die rebellie juist ontstaan het, omdat daar manne in die regering was, wat God se woord een kant geskuif het. U kan maar gerus die geskiedenis weer gaan lees. Nou is dit hartseer as u en ek vanmôre vir mekaar moet sê, het God se woord, het ons mense nie maar God se woord uitgerangeer na 'n tweede en 'n derde plek en dalk 'n vierde plek nie. Want wanneer u en ek vanmôre voor die woord buig, en u en ek dink maar net hoe dat daar manne is, wat vandag kom sê, maar Christus is nie seun van God nie. Hoe dat daar manne vandag is wat leer, dat daar nie iets kon wees soos 'n maagdelike geboorte, of dat daar iets kon wees soos 'n opstanding uit die dode nie. Dan wil hier die woord vir u en vir my vanmôre maar net weer kom herinner. Hier die woord is God se woord. Hier die woord is deur God ingegee. Hier die woord het die Heilige Gees laat opteken deur die heilige manne van God. En daarom wanneer u en ek vanmôre hier die woord in die hand neem, en ons hoor hier, hy sê, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou, dan is daar maar vir een vir my net een antwoord, deur dit te hou na sy woord. En dat wanneer ons huis toe gaan, wanneer ons met ons kinders en met ons kleinkinders gesels, dat ons ook hier die kosbaarheid weer onder hulle aandag sal bring. Weer ons plig sal begin nakom. Ja, ons weet van wetgewing wat aan die kom is, wat eintlik daarop gerig is om God se woord stil te maak in ons land. Maar weet u dat u en ek soos in Petrus en Johannes kan opstaan en vir die wêreld kan sê, julle moet maar besluit of het vir julle belangrik is dat ons julle moet gehoorsaam. Maar ons kan nie anders as om God alleen gehoorsaam te wees nie. Soos in Luther wat gesê het, hier staan ek, ek kan nie anders nie. God se woord is God se woord, omdat God dit gespreek het, daarom kan ek nie anders nie. Maar net hierdie paar gedagtes ook met die oog op vandag. Ek dink broeders, kom ons staan en dan nader ons tot God se troon in gebed asseblief. Heilig. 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 Heer God almagtig. U wat was en wat is en wat tot in ewigheid sal wees, ons buig vanmôre voor u. U sê vir ons, soek my aangesig.
Ons soek u aangesig, Here. Want by u alleen is daar vir hierdie volk redding, nêrens anders nie. Want rondom ons sien ons die magte van chaos en die magte van die bose wat losgelaat is. Satan wat self rondgaan soos 'n brullende leeu. En daarom kan ons maar net vanmôre voor u kom buig. Here onse God, dankie dat ons u seën kan afbid op vanoggend, dat ons vanoggend u teenwoordigheid deur u gees hier kan afbid, dat ons vanmôre kan vra, Here onse God, hierdie organisasie, hierdie alliansie, dat ons altyd voor u sal buig en dat ons hoogste strewe sal wees, net u Here, net u alleen. Laat dan nou Heer u seën rus op vanoggend en laat alles hier gaan tot die eer van uw naam alleen. In Jezus naam. Amen. Baie dankie voorsitter en baie dankie vir die uitnodiging. Dit is my voorreg om hier te wees. Die geleentheid om te praat tydens die viering van die 500 jaar bestaan van die protestante kerk is 'n besondere voorreg. Hierdie toespraak vandag het ten doel om die reformatie se boodskap weer toepaslik te maak in die 21ste eeuw. Sal gou baie duidelik word dat elke nuwe geslag inderdaad voor dieselfde uitdagings geplaas word, al is dit vanuit 'n ander oord. Die eerste 4 eeue van die Christenkerk was gekenmerk deur 'n oorlewingsstryd. Christene is vervolg op grond van hulle geloof. Die keuses ten opsigte van gesagvolle dokumente was nie amptelik en gegrond op inhoudelike gesag. Die eerste Christene het die outeurs geken, het die kern van die boodskap verstaan, dit aangegryp en verkondig. Hierdie aangrypende boodskap het al hoe meer mense tot geloof gebring, tot op die dag dat 'n heerser tot geloof gekom het. Enige verdagmakerij wat wil beweer dat die evangelie die resultaat is van menslike arbeid, is van alle afwaarheid ontbloot. Die basiese boeke en leerstukke was reeds gevestig voor die vervolging van die kerk einde gekry het. 'N nuwe politieke situasie het daartoe gelei dat gelowiges openlik en amptelik byeen kon kom en amptelike besluite kon neem. Die eerste konsilies het byeengekom en moes dan op 'n amptelike manier besluite neem om ketery uit te wys en aan te spreek. Teen die einde van die 5de eeu na Christus was die basiese beginsels van die Christelike leer uitgepluis, net soos ook alle ketery daarna
eindelijk maar herhalings is van die ketterij van die eerste 5 eeuwen na Christus. 1000 jaar van vrede en mag het die kerk niet bevoordeel nie. Die kloosters was inderdaad eilanden van kennis en toewijding. Die ambtelijke structuren van die kerk was niet zo onbesproken in termen van loyaliteit nie. In die 11e eeuw na Christus het die kerk in 2 geskeur op gegrond van een woord wat in Latijn, in die Latijn vertaling van die Niceno Constantinopolitanum, bekend als die Niceense belijdenis, gevoeg is. Die Filioque was in 589 na Christus bij die belijdenis van Toledo de eerste keer ingevoeg en het in 1054 geleid tot die skeuring van die katholieke kerk. Daar die controverse steeds deel van die gesprek wat vandaag nog bestaan, maar dit is die rede vir die westerse of die Roomse traject en die oosterse of die Grieks en Russisch-orthodoxe traject. Die oosterse traject van die Christendom het as voertaal steeds by Grieks geblei, met groot klem op liturgie en mystische ervaring in die eredienst. Min klem is geplaas op leerstellings en dogmas, en in een sekere sin het die oosterse kerk met ander woorde gestagneer in 1054 en staan hy steeds stil. Die westerse traject van die christelike geloof het in Latijn gedink en aanbid. Daar was meer klem op leerstellings en suiwer dogma as en suiwer dogmas ywer verdedig. Klemverskuiwings en menselijke vergrype het die westerse Roomse kerk in een krisis laat beland. Hierdie krisis het gemanifesteer in die reaksie wat ons in die reformatie gevind het. Die intense aard van die krisis kan afgelei word uit die spoed waarmee die reformatie verspreid het en ondersteun is. Dit was vooral die aflaatsysteem wat in die spervuur was. Aflaten kan eigenlijk teruggevoer word na paus wat de Vatikaan wou bou, maar nie genoeg geld gehad het nie. Die gevolge van die reformatie was wydlopend. Die reformatie het terugskouwend besef dat die geschiedenis teen hom is. Die geschiedenis het duidelijk uitgewys dat de ingesteldheid van gearriveerdheid leidt tot dwaling. Dit is waarom die wekroep van Reformata Semper Reformanda eie aan die protestante kerk is. Elke nieuwe geslag staan voor die gevaar van sedimentatie van betekenis aan die een kant en nieuwe uitdagings en bestaansmoontlikhede aan die ander kant. Daar moet telkens terug beweeg word na die beginsels van die reformatie. Hierdie beginsels kan in die 5 solas opgesom word. Sola fide, dis geloof alleen. Sola scriptura, die skrif alleen. Solus Christus, Christus alleen. Sola gratia, genade alleen. Soli Deo, gloria, aan God alleen die eer. Hierdie 5 beginsels staan nie los van mekaar nie, speel in op mekaar en kan nie tot net een gereduceer word nie. Elkeen van hierdie beginsels kan gebruik word om nieuwe uitdagings aan te spreek. 500 jaar na die reformatie staan ons voor nieuwe uitdagings en hierdie uitdagings kan met hierdie 5 solas as fundament aangepak word. Die 5 solas is nie specifiek tijdens die reformatie genoem nie, en toch was die beginsels bekend en kan ons vandaag na die 5 solas inderdaad verwijs als deel van die solas al kom hulle uit, van die reformatie, al kom hulle uit een latere era. Sonder om dan met ander woorde te sê, hulle kom uit een latere era, gaan ons hulle nie losmaak van die reformatie. In wat volg gaan ek eerst die betekenis van elk van die beginsels aandui, hulle oorspronkelijke context, as ook hulle verwantskap met die ander beginsels. Ek gaan vervolgens moderne saak aan die orde stel,
wat in die huidige tydsgewrig die evangelie bedreig, soos dit betrekking het op enige of al die beginsels. In die geest van die hervorming wil ek op besondere wyse aan Martin Luther se initiatief en insette eer gee. Dit wil ek doen deur af te sluit met 'n beskeie formuleer van 95 stellings gerig op die uitdagings van die 21ste eeuw. Die eerste woord waaraan ons aandag moet skenk is sola. Juist omdat ons in hierdie tyd van fragmentasie en relativisme leef, is die eerste saak wat ons aandag verdien die woord sola, alleen, met uitsluiting van ander, alleen staan teenoor saam met ander. Dit impliseer dat daar nie iets of iemand aanvullend is nie, dat dit nie aanvullend is tot iets anders nie. Die woord veronderstel waarheid. So dan skep die vyf solas die ruimte vir 'n oortuigde lewe van geloof. Dit verwerp die bui van 'n tyd wat geen waarheid anders as sy eie taak, omskrywing en roeping aanvaar nie. Postmodernisme tref geen onderskeid tussen waarheid en iets as waar aanvaar nie. Waarheid word gesien as 'n saak van konsensus met geen objektiewe aspek daaraan verbonde nie. Die premisse is dat invloedryke mense by wyse van konsensus die waarheid konstrueer. Die mensdom se kollektiewe besluit word as waarheid aangebied sonder dat daar 'n eksterne verwysing is. Mense besluit arbitrêr wat waar is. Geen onderskeid kan getree word tussen subjektief en objektief nie. Daar's geen eksterne anker of referent wat waarheid bepaal nie. Lyotard het postmodernisme gedefinieer as die verwerp van metanarratiewe, omdat sodanige metanarratiewe verstaan moet word as saamgestelde stories oor die geskiedenis om die doelwitte van die mensdom se kennis en praktyke te legitimeer. Die wantroue van die nuwe ingesteldheid bemagtig eerder sosiale konsensus en keer ongelukkig die mens in op homself. Anders gestel, sonder 'n eksterne referent bly die mens net met homself besig en word sake soos 'n sosiale rekonstruksie en nuwe konsensus sake van groot belang. Volgens Ravi Zacharia is postmodernisme eintlik so oud soos die sondeval. Adam en Eva het gevra na die waarheid van die verbod en na die waarheid van die gevolge wat aangedui is. Hulle het die absolute waarheid bevraagteken en ons betaal nou nog die prys. Teenoor hierdie bevraagteken van eksterne waarheid, en hierdie eksterne waarheid is natuurlik God, staan die protestante dan by sola, en dan as vyf solas wat verskillende dimensies van God se wil openbaar. Sola fide, geloof alleen. Hierdie geloof is baie spesifiek in terme van inhoud. Dit is geloof in God drie-enig. Dit is die Christelike geloof. Nie net geloof is ter sprake nie, dit is hierdie geloof wat bedoel word. Ander gelowe word uitgesluit. Geloof as menslike geneigtheid of dalk prestasie is uitgesluit. Miljoene gelowe, moslems ingesluit, en miljoene gelowige moslems word uitgesluit deur die woord sola. Die regverdigingsleer is die konteks waarbinne hierdie beginsel afspeel. Waar vind ek 'n genadige God? Hoe kan ek vreesloos voor God gaan staan? Hierdie vraag soek na die antwoord op die vraag na saligheid. Die mens is sondaar en is daarom bestem tot die verdoemenis. Die mens se uitkomkans is daar waar regverdiging kan geskied.
wat er werken, wat er gelden, wat er toevoegings of gebeden of vaste kan een mens red? Niet een van hulle kan nie. Rechtvaardiging is iets wat in geloof ontvang wordt. Ons rechtvaardiging leed daarin dat God ons zondes op Jezus geplaas het en in hom ons zondigheid gestraft het en nou Christusse verdienste aan ons toereken. Hier die dubbele genade wordt net in geloof aanvaar. Die gevaar bestaan dat geloof een nieuwe werkzaligheid kan impliceren. Die ijdel mens wil van geloof een werk maken wat een mens redt. Dat je gloeit, zo makkelijk omgeschakeld kon worden de zaak van menselijke prestatie. Die context van geloof is daarom van uiterste belang. Die geloof is geworteld in genade. Die menselijke zaligheid is ten volle te danken aan genade. Dit is Godse genade waar die menselijke zaligheid verzeker. Die mens kan niks doen om zijn zaligheid te verdienen. Geloof is die logische antwoord op hier die werkelijkheid. Rechtvaardiging dier geloof is die menselijke keerzij van die feit dat het Godse vrije wil is dat die genade aan elkeen gegeven wordt. In die moderne era is dit die humanisme en die verheerliking van die mens wat op een besondere manier in die kollig kom wanneer ons wil praat oor geloof alleen. Die mens en sy vermoë kom tot uitdrukking in sake soos onder andere democratie. Die mens se intellek het ook al soveel bereik. Teenoor hier die humanisme word die geest van die tyd teruggeruk na hier die een waarheid. Geen stemming, geen menselijke prestatie, geen menselijke verdienste of barmhartigheid kan een mens red nie. Teenoor ander godsdienste moet het ook duidelijk gestel word dat ons zaligheid slechts door geloof voor ons verzekerd wordt. Teenoor die moslims moet ons getuig dat daar net geloof kan wees. Geen jihad of pelgrimstog of vas of ander menselijke verdienste nie. Teenoor die boeddhiste moet ons getuig. Nie een van die volgende kan ons zaligheid bewerkstelligheid nie. Nie ons selfdiscipline, meditatie en stimulatie van chakras of reïncarnatie nie. Net geloof kan ons red. Teenoor christelike sektes moet ons bevestig dat geen werkgerechtigheid geduld zal worden. Geloof is genoeg. Niet geloof wordt verwacht. Sola scriptura, die schrift alleen. John Wesley heeft gezegd dat die kerk door die schrift beoordeeld wordt, niet die schrift door die kerk niet. Die centrale rol van die schrift en die schrift alleen mag niet onderskat worden. Die eerste reformatoren moest die klem op die skrif plaas in die achtergrond van die Roomse praktijken, waar traditie, conciliebesluiten en pauselijke decreten allemaal eeuwig gezagdraand was in die Roomse kerk. Dit was vooral traditie wat gebruik is om zekere vergrijpen en dwalings te rechtvaardig. Daarmee saam is die kanon uitgebreid door zekere deuterokanonieke boeken in te sluiten. Die Bijbel bevat niet alle inlichting nie, maar het bevat alles wat ons nodig heeft voor ons zaligheid. Indien iets niet in die Bijbel gevind kan worden, is dit niet bindend voor christenen nie. Die kerkse gezag leidt daarin dat die kerk die Bijbel getrouw moet interpreteren en verkondig. In die context van interpretatie is die gedachte dat die skrif homself interpreteer een belangrijke richtlijn. Die zogenaamde scriptura sui ipsius interpres, die skrif interpreteer homself. Die skrif alleen is die kerkse betrouwbare, voldoende en onfeilbare bron van inlichting waarmee wanneer ook al zaken van geloof bespreek word en besluit oor leerstellings gemaakt word. Dit betekent dat die reformatoren niet die vroege christenisse geskrifte nie gelees het nie. Hulle het inderdaad uitgebreid aangehaal uit die eerste christenisse preke en traktate,
sonder om te wil aandring daarop dat hier die geskrifte ook onfeilbaar geïnspireerd was. Hulle het besef dat mense sondaars is en foute maak. Chrysostomos het gestel dat Christen net een meester het en is nie hy wat Chrysostomos is nie, maar die skrif. Die skrif leer Christene alles wat hulle nodig het. Die rol van die Heilige Gees moet beklemtoon word. Het is net deur die Gees dat die skrif ontvang en gehoorzaam kan word. Het is die Heilige Gees wat as outeur mense oortuig van die gesag van net die Bybel alleen. Het is net in die skrif waar ons lees van die genade, van geloof en van Christus. Die Bybel is die enigste bron vir verkondiging en evangelisasie. Die reformatie het die primaat van die skrif beklemtoon teenoor die Romeinse kerk, wat die ander bronne soos traditie gelyke gesag gegee het. Hierdie gesprek gaan ook nog vandag voort. Die reformatie moet echter ook opnuut hierdie wekroep opneem teenoor die verskeidenheid van groeperinge wat die Bybel wil relativeer. Die kerk het nog altyd die gesag van die skrif as 'n interne gesag aanvaar. Die Bybelse gesag word erken, nie toegeken nie. Ek gaan dit weer sê. Die Bybelse gesag word erken, nie toegeken nie. Dit is nie kerklike besluite wat gesag aan die skrif gee nie. Die skrif gee gesag aan kerklike besluite. Die belydenisskrifte is kerklike dokumente en per konsensus het dit gesag vir die kerk. Die enigste norm ook vir die taksering van die belydenisskrifte is die Bybel. Na die ander kant toe moet gewaak word teen die liberale stroom binne die akademie. Dis veral die ontdekkings by die Dooie See en die Nag Hammadi geskrifte wat gemaak het dat die voorrang van die skrif in hierdie kringe bevraagteken word. Dis veral bronne soos die Evangelie van Thomas wat sterk op die voorgrond geplaas word. Daar is ook ander apokriewe geskrifte wat deur akademisie gebruik word om die Bybel te minimaliseer. Sodanige akademisie kan dalk aanspraak maak op akademiese aktiwiteite, maar is beslis nie meer besig om die reformatoriese saak of Godse saak te dien nie. Die tweede groep waar die sola scriptura bevraagteken is die ekumene. Het is vooral ekumene in die breedste sin van die woord wat hiermee besig is. Strukturele ekumene en strukturele eenheid en ekumene is nie een skrifbeginsel nie. Eenheid van geloof is van selfsprekendheid van die skrif. Ekumeniese activiteite so horizontale aanslag kan nie op goddelike opdrag verhef word nie. Indien die postmodernisme as 'n premis aanvaar word, volg dit logies dat die Koran en die Upanishads en die Boek van Mormoon en al die ander geskrifte van gelowe geldig is. Vensters na God. Die Bybel is geen venster na God nie. God is nie 'n pou in 'n kou wat beloer kan word nie. Die Bybel bewerkstellig 'n persoonlike ontmoeting met God. God stel homself deur die Bybel aan ons bekend. Geen mate van menslike ordentlikheid en politieke korrektheid gaan maak dat ons God skielik langs ander weë kan ken of sien nie. Openbaring is goddelike initiatief en ons moet daarby berus en God soek sola scriptura. Solus Christus, Christus alleen. Die tema bly maar altyd die mens. Ons kan maar net nie bokant ons vasgevange mens wees uitstyg nie. Dis ons soeke na saligheid wat ons by antwoord laat kom, wat reeds gegee is voordat ons gevra het. Ons saligheid word verseker deur Jesus Christus. Sy dood en opstanding alleen kan dit bewerkstellig. Ons kan deur hierdie selfde Jesus tot die Vader nader. Vreemd genoeg is hierdie antwoord nie goed genoeg vir die mens of vir die Romeinse kerk nie. Die Romeinse kerk se klem op heiliges as middelaars
was nog altijd vir mense aanlokkelijke gedachte. Die heilsverklaring van Maria stel baie gerus, omdat hulle dan via die moeder van God weer mag bid. Bid via Maria. Sy is een vrouw en menselijk, en als moeder van Jezus luister hy na haar. Jij moet toch doen wat jou ma sê. In die tijd van die reformatie was dit konsuis die heiliges, sy oormag goeie werke, wat tot oorlopens in een skatkis in Rome geleed, wat gebruik is om aflate te verkoop en te rechtvaardig. Die skema het so gewerk. Heiliges het meer goeie dinge gedoen, as wat hulle vir hulle saligheid nodig gehad het. Hierdie goeie dade is in bewaring by die paus, en jy kan vandaar die goeie dade oorkoop, om jou eie saligheid te verseker, of om een geliefde van die vagevuur te red. Die moderne mens het nie meer daar die skatkis nodig nie. Die onderbeklemtoning van die sonde het die moderne mens met een zwak of afgewaterde sondebesef gelaat. Daarmee saam met die nieuwe interpretatie van die inclusiviteit van die evangelie, mense oortuig dat allemaal eindelijk op pad is hemel toe. Dit is die moderne mens beskore om goeie dade te doen en net te extra waarborg te bewimpel. Die benadering wat stel dat mens net een goeie leven moet lei, is toch algemeen bekend, wyd aanvaar. Ach, solank is wat jy een goeie leven lei. Diegene wat erns maak met die sonde, vind wel ander maniere om Christus te kry om een kant toe te skuif en plek te maak vir reddende sake soos spreke en tale, grootdoop, of selfs weerdoop, die gee van volle tiende en ander Gods geloofshandelinge wat menslike saligheid verseker. Lys kan aangevul word deur te verwys na diegene wat barmhartigheid sien as die extra sleutel wat die poorte gaan oopsluit. Solus Christus, ou verband met sola scriptura, in die sin dat Jezus sy geboorte, lewe, sterwe en opstanding behoorlik in die Bybel gedokumenteer word. Ons leer net in die skrif van sy reddende werk. Jezus sy reddende werk word toeganklike kennis vir die mens sola gratia. Dit is net Godse genade dat ons verstaan en aanvaar dit wat God in Christus vir ons gedoen het. Genade roep ons tot geloof, en dit is deur geloof sola fide, wat die objektieve genade subjektieve genade word. Met ander woorde, dat ons die redding werkelijk vir onszelf toeëien. Jezus Christus' komst en genade is alles gedoen, zodat God al die eer sal kry. Soli Deo Gloria. Sola gratia, genade alleen. Ons word in genade gered van God se toorn. Dit is vanzelfsprekend dat gestel moet word, dat dit die sonde is wat God se toorn wek. Die mens het met ander woorde self God kwaad gemaak. Hierdie kwaad noem ons toorn, omdat dit een konsekwente verwerping is van een onaanvaarbare situasie. Die mens was sonder sonde geskep, het met ander woorde in vrede met God gelewe, kon met vrymoedigheid met God praat. Die mens is die voorreg gegee om beelddraer van God te wees. God was geensins toornig teenoor sy skepping of die mens nie. Die mens opstandigheid het die situasie, menslik gesproke, permanent verander. Dit was nie een eenmalige gebeurtenis wat een oomblik van woede tot gevolg gehad het nie. Daar was een wesensverandering wat een aanhoudende oortreding aandui. As konstante sondaar het die mens permanent Godse toorn verdien. Sonde is die mense onvermoe om actief of passief gehoor te gee aan die wet van God. Ons allemaal mis die merk, en het ontbreek ons allemaal aan die heerlijkheid van God. Sonde het die mens gebind en geestelik
doodgemaak. Net so min as jy jou aan jou skoenveters uit die moeras kan trek, net so min kan die mens uit eie initiatief of verdienste hier die goeie geestelike dood verander. Die mense verdorwe natuur het enige hoop totaal vernietig. Godse genade en Godse genade alleen bring die mens tot saligheid, verander hierdie hopelose situasie tot een van vreugde. Die reformatore het na verskillende kante hulle self moes afgrens teenoor die Romeinse denke. Die dwaling van Pelagius wat was wel al 1000 jaar oud. Dit was toe al verwerp, maar mense wil maar altyd weer bydraes tot hulle saligheid lewer. Synergisme wat stel dat daar samewerking is, word verkies bo monergisme as die leer wat stel dat God alleen ons redding bewerkstellig. Saligheid het in die Romeinse kerk iets geword wat 'n kombinasie is van Godse genade en menslike goeie dade gedoen in liefde. Die vertroue wat mense in die meriete van hulle goeie dade geplaas het, het van saligheid 'n saak op 'n glyskaal gemaak. Hoe meer goeie daardie mens gedoen het, hoe minder genade het daardie mens nodig by wyse van Spreuke. Genade is God se vrye geskenk wat deur die Heilige Gees onverdiend aan ons gegee word deur die versoenende werk van Jesus Christus, solus Christus. Hierdie genade word in die Bybel, sola scriptura, aan ons geopenbaar. Ons lees in Efesiërs 2 vers 7 tot 8. Sodat God ook in die tye wat kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is 'n gawe van God. John Newton se lied Amazing Grace wys dat hy begrip het dat God se onbeskryflik grote genade 'n geskenk is wat in vrye liefde aan 'n mislike mens gegee word. Om sola gratia te verwerp is om die enigste evangelie te verwerp. Teenoor genade staan verdienste en menslike prestasie. Dit lewer mense uit aan willekeur. Geen wonder Luther het in angs uitgeroep en gewonder waar hy genadige God gaan vind nie. God se genade word net duidelik indien die evangeliese volle boodskap verstaan word. Soli Deo Gloria, aan God alleen die eer. Redding is God se geskenk aan ons. Dit het begin by God en is tot sy eer bewerkstellig. Ons saligheid is die dryfveer wat maak dat ons God en net hom sal verheerlik vir die wonderlike genade wat hy aan ons gegee het. Die humanisme sou meer wou maak van die mens en dit wat die mens vermag. Daar is inderdaad vordering op verskillende vlakke van die mens se bestaan. Die kombinasie van menslike prestasies het gemaak dat ons as mense se lewensverwagting meer as verdubbel het, en dis verstommend. Toch kan geen menslike prestasie iets van die eer en heerlikheid van God wegneem nie. Mense strewe na sterstatus om so verering en loyaliteit te verseker. Toch is daar een wat ware sterre geskep het. En is net hy wat alle adorasie verdien. Moslems moet kennis neem dat alle eer aan God alleen toekom. Geen hoeveelheid selfmoordaanvalle met 'n geskreeu van Allah Akbar, God is groot, gaan wegneem daarvan dat die glorie net aan God behoort en geen mens iets daarvan vir homself kan toeëien nie. Respek vir mense en hulle oortuigings kan nooit maak dat ons aan God minder as alle eer gee nie. Die reformatie het met oortuiging voortgegaan, juis in die oortuiging dat aan God alle eer gegee kan word slegs daar waar God alleen
gedien word. God is die jaloerse God, wat geen ander menselijke geskepte afgod of menselijke sinnebeeld sal duld nie. Dit is die bespreking van die vijf solas. Om dan nou 95 stellings te waag, begin ek deur eerstens oor sola stellings te maak en daarna van die ander elkeen sal ek vir u aandui. Die samelewingse denke, en dis nou oor sola, die samelewingse denke is deur die postmoderne gees gekorrupteer om te aanvaar dat daar geen objektiewe waarheid is nie. In die moderne samelewing is daar 'n fragmentasie wat dit moeilik maak om een saak of een beginsel uit te sonder. Dit is eie aan die aard van die protestantisme dat daar tog sekere beginsels aanvaar word wat vir tyd en ewigheid geldig is. Ons aanspraak op protestant wees kan deur die woord sola opgesom word. Die woord sola dui daarop dat daar aanspraak gemaak word op uniekheid in 'n ruimte van verskeidenheid. Dan by punt 6, sola dui op 'n aanspraak op eksklusiwiteit wat gemaak word. Die woord sola dui gelyk op 'n ruimte waarbinne inklusiwiteit verstaan word. Sola dui op 'n aanspraak op 'n eksklusiwiteit wat gemaak word in 'n samelewing wat 'n amorfe inklusiwiteit tot beginsel verhef het. Sola verklaar dat daar 'n waarheid is wat absoluut is. Dit beteken dat daar 'n objektiewe waarheid is wat geld vir alle tye en alle geslagte. Sola maak 'n aanspraak op hierdie objektiewe waarheid as iets wat gedefinieer word deur die woord wat volg op die sola. Die begrip sola het 'n bepalende impak op die konsep van ekumeniese skakeling. Die woord sola skep 'n ruimte waarbinne enige ekumeniese skakeling moet geskied. Enige gedagte of teologiese denkrigting wat indruis teen die inhoud van hierdie vyf solas, word vanselfsprekend uitgesluit. Deur elk van die vyf aansprake nader te bepaal met die woord sola, koppel die reformatie hierdie begrippe onlosmaaklik ook aan mekaar. Punt 16 stel, die eenheid van die kerk word deur die vyf solas omskryf. Sola fidei. Die eenheid van die kerk kan gevind word in die oproep tot geloof alleen. Geloof is die produk van God se genade. Geloof is die produk van God se genade deur die werking van die Heilige Gees. Geloof is geen menslike prestasie nie. 21 stel, geloof word nie deur menslike aktiwiteit aangestig of aangemoedig nie. Daar's geen nodigheid vir 'n angs rondom werksaligheid nie. Geloof en geloofsekerheid is 'n gawe wat ervaar word. Dit maak ons nie minder of meer gelowig nie. So kan daar nie groot en klein Christene wees nie. Die mens twyfel soms, tog verwyder dit nie geloof nie. Twyfel bevestig juis die brose aard van geloof. Daar's net een geloof en dan is daar ongeloof. Bygeloof is inderwaarheid ongeloof. Dan stel ek in 25, geloof word nie aangevul deur meditasie of ander tegnieke wat uit ander godsdienste oorgeneem word nie. Dis net moontlik om te glo in God drie-enig. Derhalwe is geloof en vertroue in ander entiteite of afgode per definisie ongeloof of bygeloof. Geen mens kan deur geweld in God se naam in die hemel 'n plek oopdwing nie. Dis nie moontlik om met 'n selfmoordbom God se guns te verseker nie. Die praktyk om geloof aan interne Christelike voorwaardes te onderwerp is menslike pogings om van mense se prestasie weer deel van die saligheid te maak.
daar is nie stadiums van geloof of een sogenaamde ordo salutis, een orde van saligheid nie. Punt 30 stel, dis een dwaling om geloof aan te vul met grootdoop, spreek in tale of enige van die sogenaamde charismate wat vandag deur mense voorgehou word. Geloof is voldoende vir ons regverdiging. Enige activiteit aan ons kant is louter dankbaarheid. Geloof alleen is geloof in Christus alleen as die middelaar tot die ontmoeting met die Triniteit. Ons word tot geloof geroep deur die lees en prediking van die Bybel inhoud. So is dit dan ook nie noodsaaklik om geloof aan te vul met sabbatsviering op die saterdag of ander vaste of ander dade wat deur mense gehandhaaf word nie. Dis die, dan kom ek by sola gratia punt 35. Die eenheid van die kerk kan gevind word in die stelling dat redding deur genade alleen aan die mens gegee word. Genade alleen beteken dat die eenheid van die kerk nie in verpligte strukture gevind word nie, maar in die eenheid van ontvangs en dankbaarheid. Godse genade word aan alle mense aangebied, want so lief het God die wereld dat hy sy seun gestuur het, sodat elkeen wat glo gered kan word. Die werklikheid is dat alle mense nie die aanbod aanvaar nie, en dus nie allemaal gered word nie, slegs sy skape sal sy stem na sy stem luister. God weerhou nie sy genade, totdat die mens een teenprestasie gelever het nie. God keer om tot ons in genade, en daarom staan ons nie onder Godse toorn nie. In 40 stel, Godse genade word nie aangevul met menselike prestasie nie. Die mense barmhartigheid het tekorte, selfs die beste pogings is nie volmaak nie. Hierdie tekorte word nie terwille van saligheid deur Godse genade aangevul nie. Daar is geen glyskaal waar wisselwerking tussen genade en verdienste balanseer word nie. Enige aandrang op menselike aktiwiteit as verdienste voor God is om die evangelie te verwerp. Die vir mense vermoë om goed te doen is die resultaat van Godse genade, soos ons lees in Efesiërs 2 vers 10, waar ons opgeroep word tot goeie dade. Ons is gered deur Godse genade, juist daarom kan het nie anders as dat ons ons lewens moet vul met goeie dade en barmhartigheid nie. In 46, genade word nie opgewek of versterk deur grootdoop of spreke in tale nie. Godse genade word deur die Bybel aan ons verkondig, sonder dat ons moet staat maak op menslike handeling om hierdie versekering te ontvang. Godse genade maak het onnodig om jouself die saligheid te verseker deur 'n fanatisme wat selfs op te reer uitloop. Hierdie genade van God het God se seun sy lewe gekos en enige menslike byvoeging impliseer 'n degradering van die absolute selfopoffering van die seun. Punt 50, God se genade staan teenoor enige menslike prestasie of toevoeging. Genade is 'n oortreffelike kategorie op sy eie. Menslike meditasie en verdieping in geestelike sake lei nie tot genade nie. Genade is die tema van meditasie en geestelike verdieping. Dan begin ek by punt 52 met sola scriptura. Die eenheid van die kerk kan gevind word in die erkenning dat God se openbaring gevind word in die skrif alleen. Die skrif se interne getuienis maak dat net hierdie 66 boeke as gesagvol aanvaar word. Die Bybel is die nie produk van 'n menslike magspel en geforseerde synodale besluite nie. Die ideologie wat die Bybel verdag wil maak op grond van vermeende politiekery moet verwerp word. Punt 56. Die Bybelse inhoud word nie bepaal deur tradisie, persoonlike gesag soos die paus of die voorsitter of 'n vergadering nie. Die Bybel is nie een godsdienstige boek tussen 'n koor van stemme nie. Punt 58 stel, inhoudelik het die Bybel 'n koor van stemme wat dieselfde boodskap dra.
Die Oude Testament is profetisch en heilshistorisch die logische en noodzakelijke voorloper tot die Nieuwe Testament. Die Bijbel verkondig Gods openbaring soos dit werkelijkheid geword het in Christus. Die Koran is niet aanvullende openbaring van God nie. Die Koran is een menselijke boek wat sekere thema's en persone uit die Bijbel oorgeneem het om een eie menselijk ideologische manifest daar te stellen. Die boek van Mormoon is geen verdere openbaring wat door God aan die mensen gegeven is nie. Traditie en menselijke inzichten kan nie boven gelijk gesteld worden aan die skrif nie. Die historisch-kritische methode en die bybelwetenskapelik kis wat dit wil aanhang, dwaal door hulle inzichte te verhef tot boe skrifgesag. Van 65 stel, die belijdenisskrifte steun op die skrifvergesag. Die skrifse gesag is intern genoegzaam. Die huidige belangstelling in die Nieuwe Testament apokryfe is een menselijke dwaling wanneer die apokryfe meer gesag gegee word as die boeken van die Bijbel. Die apokryfe boeken dra geen interne gesag nie en kan daarom niet bij die Bijbel gevoeg word nie. Die vroege kerk het hierdie boeken geken en hulle verwerp op grond van hulle inhoud. Die laaste van die sola scripture is 68. Enige benadering waar die absolute gesag van die Bijbel in twijfel trek, is in wese ketters. Teen die achtergrond is die postmoderne benadering een dwaling. Bijbelwetenskapelijk wat die postmoderne benadering aanhang, sy arbeid is in wese teen die skrif gerig. Solus Christus. Die eenheid van die kerk kan gevind worden in die belijdenis dat daar net een zaligmaker is en dit is Christus alleen. Met die versoeningswerk van, God in Christus is die openbaring afgehandel. Christus is niet net een profeet naast ander profete nie, hy is die ware Seun van God. Punt 72 stel, daar is net een waarheid, net een wat die waarheid waarborg. Hier die een is die waarheid. Jezus identificeert homself als die waarheid en daarmee verwijst hij onder andere daarna dat God net door hom bereik kan worden. 74. Alle geloven is niet paadjes langs diezelfde berg op nie. Daar is net een weg. Daar die een weg loopt voorbij die kruis van Golgotha en is eindelijk werkelijk gebaan door die lege graf heen. Die genade van God wordt net door Jezus Christus aan ons uitgedeeld. Dit is een dwaling om de uniekheid van Jezus Christus te ontken of te minimaliseren. Enige poging om Jezus Christus se twee naturen te ontken, het verrijkende gevolgen voor die theologie en in die bijzonder voor die leer oor die Triniteit. Enige persoon wat die ware Godheid van Christus ontken, is skuldig aan een van die reeks ketterye wat reeds door die kerk afgewys is. Dit sluit in die dwalings van modalisme, patripassisme en die leringen van Arius. Punt 80, die Heilige Gees oortuig ons daarvan dat Jezus Christus die middelaar en waarborg is van ons zaligheid. Die Heilige Gees verkondig Christus en niemand anders als hom nie. Die Gees is trooster totdat Christus kom. Diegene wat die Heilige Gees in die middelpunt van hulle geloof en kerkwees plaas, verloon Christus in hulle soeke na ervaringsgodsdienst. Spreken in tale en ander charismate is niet die waarborg van zaligheid nie, net Christus is ons vaste anker. Jezus staat niet langs Boeddha, Vishnu, Mohammed of enige ander mens of mensgemaakte entiteit nie. Om samen met mensen te bid wat hier die name in gebed op hulle lippe neem, is lasterlik teenoor God. Punt 85, slechts door Jezus Christus te kennen en te verstaan, kan ons in oprechtheid ons geloof in God drie enig belei. Ons is monotheïste, maar gelijk ook trinitarisch in ons denken. Godse genade wordt aan ons gebied slechts door Christus sy heilshandelinge heen. Net Jezus Christus is ware God en ware mens. Ware mens om ons sondes te kon dra en ware God om ons sondes te kon wegdra. Godse genade ontmoet ons in Christus Jezus. Deur Christus bring ons alle eer aan God.
En dit brengt ons dan bij Soli Deo Gloria, punt 89. Die eenheid van die kerk kan gevind worden door in die belijdenis dat daar net een wees is wat almachtig is, en daarom kom alle eer God alleen toe. Die moderne mense vereering van helden en sterre staan gevaar dat die eer aan die mens gegee word. Die mense wat in die mediese wetenskap steeds grense van menswees en oorlewing verskuif, staan gevaar om die mens die eer te gee. Diegene wat in Hybris denkt dat die mens die grootste impak op die natuur het, word deur hulle eie trots verblind. God is die een wat geskep het en die enige een wat die skepping kan onderhou. Verandering in klimaat weerspeel nie iets van die mensaktiwiteite nie, dit weerspeel iets van Godse skepping. Punt 94, die reformatie en die 500 jaar daarna staan nie onder die hoofie van menselijke prestatie nie, maar is aan God alleen te danken, aan hom al die eer. Punt 95, uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom alleen alle eer. Ek dank u.